Goedemorgen vrienden, en die boot is af, daar is hy. Die klank, ek kus die klank aan. Toets 1, nee, is nie aan nie. Is hy aan? Daar is hy, waar ek stond ek het nie aan nie. Behalwe die gesprek aan my kop, maar dis die mens al gewoond aan. Goedemorgen vrienden, baie welkom by die eredienst vanmorgen en ons bid dat die Here hierdie geleentheid vir ons sal seën en laat ons sal besef waar ons ook al is, of ons virtueel is, of hier teenwoordig, ons is deel van diezelfde lichaam. Kom ons raak stil, nou raak ons bewust van die Here se teenwoordigheid by hierdie mooie geleentheid. Terwyl ons so sit, wil ek hierdie prachtige psalm vir julle lees. Here o Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word die teestanders, die vyande en wraakgieriges tot swye gebring. As ek die hemel aanskou, die werke van die vingers, die maan en die sterre, waaraan U 'n plek gegee het. Wat is die mens dan, dat U aan hom dink? Die mensekind dat U na hom omsien. U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak, en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werke van die hande. U het alles aan hom onderwerp, skape en beeste, alles selfs die diere in die veld, die voels in die lig en die visse in die see, wat die oseane deurkruis. Here onse Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Amen. Terwyl ons so hierdie woorde oor nadink, hoe groot is die Here, kom ons sing hierdie pragtige lied saam, so sittende, Jesus groot bo almal. Wanneer ons hierdie woorde nou vir mekaar gedeel het, hoe fantasties, hoe almagtig, en hoe groot is die Here wat ons kom aanbid, en dat hy ons met eer en aansien gekroon het. Kom ons groet mekaar in die naam van die drie enige God, en bevestig sy teenwoordigheid, dat hy saam met ons, al die dae van ons lewe, tot aan die einde van die tyd. Genade en vrede vir julle van God onse Vader, en Jesus Christus, en die kragtevolle werking van die Heilige Gees. Amen. As 'n antwoord op die Here se teenwoordigheid, kom ons staan, en sing ons hierdie pragtige lied, kom dank nou almal God, vers 1, 2 en 3, staande saam asseblief. Thank you.
geboren is uit die maagd Maria, wat geleid het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan de rechterhand van God, die almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog leven en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en een eeuwige leven. Amen. Baie dankie, jy kan die sitplekke inneem, en vir ons die woord oopmaak by Efesiërs 4, ons gaan daarvan lees so vers 25, Efesiërs 4 vanaf vers 25, net kyk waar is die PowerPoint dingetjie, daar sê. En ons thema vanmôre is, besef jy waarvan jy deel is? Maar voordat ons begin, kom ons sluit die oor en dan bid ek eers vir ons. Ons almagtige God, Heer, wanneer ons hierdie woorde sing van kindsbeen af, het U ons veilig behoed en bewaar. Heer, wanneer ons die geloofsbelijdenis doen om te weet, ek glo in God, die skepper van die hemel en die aarde, en werkelijk vir die wel daar buiten te getuig in Jesus Christus, ons saligmaker en verlosser, wat ontvang is van die Heilige Gees, dan is dit nie net leë woorde wat ons maar soos 'n rympie opsê nie, maar dis ons geloof, dit wat ons aan vasthoud, die ankers van ons leven, in die stormachtige tyd waarin ons is, en dan kom ons in een aanbidding voor die Heer, en ons weet uit die woordheid sal U van ons daar die geloof kom versterk met die beloftes. U wat sê, U is ons God, en U staan met ons in een verbond, dan weet ons al die seëninge wat in die heilige woord van U opgesluit is, is vir elkeen van ons bedoel. Daarom bid ek Heer dat U ons gedagtes stil sal maak en dat ons werkelijk vermoede met de afwachting hier sal sit en te weet, die Heer het vir elkeen van ons rijkdom en een seëning van sy teenwoordigheid in gedagte. En dat ons werkelijk sal vermoede in afwachting sal sit vir die tekst om te hoor, wat is dit wat die Heer op my hart skryf? O Heilige Gees, maak ons bewus van Godse liefde en die genade van ons Heer. Maak ons bewus van die krachtvolle werk wat U vir elkeen van ons toerus met ons gawes en talente. Laat ons in afwachting vermoede sit en werklike ontmoeting hê met die drie-enige God. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Toe ons hierdie gedeelte voorberei het, het ek gelees oor 'n man met die naam van Jack. Nou, hy werk by 'n kampterrein en nou verduidelik hy hoe moet hy die gras sny en hoe maak die gras moeilikheid vir die lemme en die gras sny. En dadelik toe hy sy ervaring en sy story deel, toe dink ek aan Badse Loop, waarvan ek deel van die bestuur is, en hoe ons sukkel met die grasperk daar voor die swembad, vooral in die somertye, en hoe moeilik is het om my grasperk te sny, en hoe rarig dit ons gras net klaar maak. En ek dink toe sommer ook aan ons golfbaan, hier so in Potties, in Januarie, Februarie, Maart, so na die reën, hoe die gras net staan, en hulle sukkel om die gras terug te sny, en die tol wat het eis op die gras sny is. En hierdie Jack sê toe, maar, terwyl hy so gesukkel het met die grasnye, is hy die lemme stomp geword. En om die lemme te vervang is nogal 'n groot werk, want is nogal 'n kunst, hoe hy die een moet vastmaak op 'n manier om die ander een los te kry. En terwyl hy so met die grasnye gestoei het om die lem te vervang, toe gly die een lem uit en die hele is die stuk gereedskap, ek wil nou amper sommer net sê, die spanner het losgekom en hierdie lem saam met hierdie gereedskap slaan toe sy hande sommer so blauw, sy knekels blauw en vat 'n paar velle af en sny hom so diep tot op sy duim en hy beseer sy hom. Nou, ek weet nie van julle nie, maar as jy so 'n pyperkat kry op jou vinger, dan is het maar so asof die pyperkat die altyd net in die pad is. As jy so instinktief wil iets vat of jy steek jou hand in jou broeksak of so deur die lewe gaan, dan vergeet jy van hierdie snykie wat so iewers op jou lyf sit en dan sit sommer dadelik sien. So sê Jack, het dit ook maar gegaan.
want hierdie hand van hom wat so verskriklik seer gekry het, dan vergeet hy en instinktief druk hy sy hand in sy broekse sak om sy sleutels te kry, en onbelukkig skiet daai pyn deur hom soos wat dit hom herinner van sy besering. Hy sê of as hy sommer instinktief gryp na iets, of vergeet het van sy besering, en dan kom daar die pyn dadelijk deur hom. Selfs slaap was vir hom moeilik, want elkeen van ons het maar ons slaappatrone. Party slaap ons maar op hulle sy met hulle hand onder hulle kop, en party slaap op hulle rug met hulle hande achter hulle kop, en party van ons slaap op ons pense met ons hande onder die kussings. Hy sê so selfs slaap was maar moeilik geweest met hierdie hand. En somtyds het die hand sommer net so geklop van die pyn en het ondraaglik gemaak. Hy sê, maar het maak nie saak hoe seer sy hand was nie, die gras was uiteindelik gesny en die lewe het aangegaan, en hy het maar sy koffie elke dag gedrink, en so het hy sy hand versorg uiteindelik tot hy gesond geword het. En terwyl hy so na sy hand sit en kyk, toe dink hy daaroor, maar die hand verteenwoordig maar eintlik die lewe. Wanneer mens vol inspring in die lewe en voluit lewe, gaan ons maar hierdie skrape en hierdie bloukolle kry en hierdie snye, want dis wat gebeur wanneer ons vol lewe, dis wanneer het gebeur wanneer ons met lief en leed by mense se lewens betrokke raak, dan vat ons daai emosionele houe soms en kry ons daai seerplekke en skaafplekke, want dis wat gebeur as jy voltyds lewe. As jy ook besluit om jou lewe in 'n ander rigting om te gee, soos jy kies om gewig te verloor, om gesond te word, of jy kies om 'n nuwe uitkyk op die lewe te hê en jy moet nuwe beginsels en tradisies aanleer, dan is dit definitief moeilik en dan vat ons ook 'n paar blauwkolle en is dit moeilik. Hy sê maar wat hy besef het is, ons moet nie die vrees, omdat ons nie wil seer kry, of om seer te kry, maak dat ons nie voluit lewe nie. Ons moet eerder anders te dan kyk om te sê, maar seer kry, hierdie nerve wat afgaan, hierdie blauwkolle en die snye, is eerder 'n seëning van God af, want dis wanneer ons met ons gawes en ons talente betrokke raak, hoe God wil hê in die koninkryk van God. En dit het my toe laat dink met iemand se goed wat ek gelees het op Facebook, wat sê, if you don't fight for what you want, don't cry for what you lose. Hoor net hierdie mooie woorde. If you don't fight for what you want, don't cry for what you lose. En ek dink toe in die wêreld waarin ons is vandag, hoe mense altyd kla hoe ongelukkig is hulle, of hulle kla hulle pas nie in nie, of hulle kla, jy weet, hulle ervaar nie vrede nie, of mense is altyd besig om te huil oor iets. En toe dink ek by myself, maar as ons besig om werklik te veg vir dit wat ons in die lewe wil hê. Want elke mens soek daai plek waar hulle kan hoort en te behoort. Daai basiese behoefte van 'n kind. Ons almal wil net iewers te hoort en behoort, om net iewers te in te pas. Ons almal op soek na vrede en vreugde en liefde in ons lewens. So daarom het ons nodig om daarvoor te veg. En om daarvoor te veg gaan jy definitief bietjie seer kry. En dis hoekom, wat is die dinge waarvoor ons moet veg in die lewe? Wat is die dinge wat belangrik is? En as 'n mens hierdie gedeelte vanmôre lees, dan kom jy eintlik agter. Daardie plek waar jy kan hoort, daardie plek waar jy vrede kan ervaar, daardie plek waar jy liefde kan ervaar, hoef jy nie eens voor eindelik te beklei nie, want Jesus Christus het al klaar daarvoor beklei. In Jesus Christus het hierdie koninkryk van God vir ons naby gekom, en Jesus Christus is ons klaar deel van hierdie volk van God. En nou moet ons net kan beklei om dit te onderhou en te beskerm. Dis hoekom sien ons in Efesiërs 2, so paar weke gelede het ons daaroor gesels. Hou dan in gedagte wat julle vroeër was, van geboorte was julle heidene, en julle is onbesnedenis genoem, deur die wat hulle self besnedenis genoem het. Al is die besnedenis net mensewerk aan die liggaam. In die tyd wat julle sonder Christus uitgesluit uit die burgerskap van Israel, was ver van God af, sonder deel aan die verbonde en die beloftes wat daarmee saamhang, sonder hoop en sonder God in hierdie wêreld. Maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeër ver van God gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Christus is ons vrede, hy wat die twee Jood nie Jood een gemaak het, deur sy liggaam te gee. Hy het die vyandskap afgebreek wat vroeër soos 'n muur skeiding gemaak het.
Ons het so een paar weken geleden oor gesels, so ons moet altijd onthou hoe dit was voor Christus gekom het, hoe dit was voordat jy Christus in jou leven ontdek het, en hoe dit is wanneer jy Christus ontdek, zodat jy hierdie hart van dankbaarheid kan hê. Paulus wat sê, ons moet kan onthou dat eindelijk sonder Jesus Christus is ons ver van God af. Sonder Jesus Christus het ons nie deel gehad aan die volk van God nie. Sonder Jesus Christus het ons nie hoop gehad nie. Sonder Christus was ons eindelijk verlore. Maar in Jesus Christus het hy die koninkryk van God vir ons nabij gebring. Om deel te hê aan Godse verbond waar God sê, ek wil jou God wees en jy moet my volk wees, om daar die woorde wat ons nie begin gesprek het in Psalm 18, hy het my met eer en aansien kom kroon. Jy het een plek waar jy kan hoort, jy is deel van die nabijheid van God, jy is deel van sy liefde en sy hoop. Daarom, wanneer jy kan begin besef waarvan ek deel is, deel van hierdie koninkryk, deel van hierdie hoop, dan moet ons dit kan beskerm, voluit daarvoor kan leef, al vat het van ons nerve af en al kry ons seer, al vat ons hierdie blauwe kolle, om dit te onderhou uit dankbaarheid vir God. En dit is waar hierdie gedeelte vandag, van vandaan kom, Efesiërs 4. Vermaning oor die alledaagse lewe. Daarom, vermy die leuen en praat elkeen die waarheid met sy naaste, want ons is lede in een lichaam. Word kwaad, maar moet nie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle woede nie. Moet nie vir die duivel plek gee nie. Die een wat nog steel, moet nie meer steel nie. Hy moet eerder werk deur sy eie hande te doen wat goed is, sodat hy iets het om vir die behoeftiges te gee. Nie een enkele afbrekende woord moet uit julle mond kom nie, maar eerder een woord wat goed is vir noodzakelijke opbou, sodat dit voordeel mag bring vir diegene wat dit hoor. En bedroef nie die Heilige Gees van God, die wie julle met die oog op die dag van die bevryding verseël is nie. Nou wat gaan nou met die ding aan? Laat vaar al die bitterheid en woede en gramskap en geskreeu en gelaster, saam met elke vorm van kwaad. Wees goedgesind teenoor mekaar met innige meeleving terwyl julle mekaar vergewe, soos God in Christus julle ook vergewe. Sien Paulus skryf vir hierdie mense in Efese en hy sê, julle moet nou weet, julle is deel van hierdie koninkryk, julle is deel van hierdie lichaam van Christus, julle is nie meer deel van die heidene en die heidense doen in hierdie wereld nie, en wanneer jy besef, jy is deel van hierdie volk van God, dan moet jou gedrag begin vir die mense wys waarvan jy deel is. Dink bietjie daaroor, jou optrede moet begin wys waarvan jy deel is. Nou wanneer ons so begin praat, dan hoor ons toch iets van die 10 gebooie. En dit maak vir baie mense ongemaklik, wanneer ons die 10 gebooie lees, en hierdie wat ons nou net gelees het, dan sê hulle maar, die 10 gebooie tel nie meer nie, die 10 gebooie is ongedaan gemaakt, die 10 gebooie is opgehef deur Jesus Christus. In Efesiërs 2 staan het ook, die wet van Moses met al sy gebooie en bepalings het hy opgehef, en deur vrede te maak, het hy homself die 2, Jood en nie-Jood, tot 1 nieuwe mensheid vir ewig. Dit is so. In Jesus Christus is die 10 gebooie opgehef. Maar ons moet dit vir mekaar mooi verduidelik. Jy sien, want mense het geglo, deur die 10 gebooie, deur die wet, kan hulle met hulle doen en late, hierdie vrede tussen hulle en God, hierdie afstand tussen hulle en God bewerkstellig. Die sekere wette, die sekere reëls en regulasies te doen, kan hulle by God uitkom. En wanneer ons so begin redeneer, dan vee jy eindelijk die hele kruisgebeure uit. Want God het gesê, geen mens kan op hulle eie doen en late die vrede tussen mens en God kom herstel nie. Dus ook om God sy seun gestuur het, God het gesê, ek is jou God, God het ons kom soek en ons kom red, en het sy seun gestuur, so het elkeen van ons nie verlore kan gaan nie, maar in die verhouding met God kan kom staan. Dus ook om die wet, soos mense dit gesien het, as 'n bevryding, as 'n vrede herstel, opgehef is en ongedaan gemaak is. Maar die wet soos God het bedoel het, bestaan nog steeds. Dat God wil hê, ons as mense, hoe ons onder mekaar leef, het nie ongedaan geraak nie. Daarom moet die mens hierdie hele gedeelte verstaan. Hy sê, daar in vers 16, deur sy dood aan die kruis het hy einde gemaak aan die vyandskap en die 2 met God versoen tot 1 lichaam
verenig. Jesus Christus het een nieuwe verbond tot stand gebring, het ons allemaal kom insluit in die volk van God, in die nieuwe eenheid. En hij sê, wanneer ons, toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap gebring, die vrede gebring, vrede vir julle wat ver van God al was, vrede ook vir die wat nabij was. Deur hom het ons allemaal Jood en nie Jood, deur een geest toegang gekry tot God. Ons het allemaal deel geword aan hierdie lichaam van God. En daarom moet ons voluit leven om dit te beschermen, want hy sê, daarom, als ons dit kan besef waarvan ons nou deel is, hoe gaan ons het beschermen voluit leven? Dan sê hy, vermy die leen en praat elkeen die waarheid met zijn naaste. Want ons is lede van een lichaam. Word kwaad, maar moet nie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle woede nie. Moet nie vir die duivel plek gee nie. Die een wat nog steel, moet nie meer steel nie. Hy moet eerder werk die met sy eie hande te doen wat goed is, zodat hij iets het om vir die behoeftige te gee. Nie een enkele afbrekende woord moet uit julle mond kom nie, maar eerder een woord wat goed is vir noodzakelijke opbouw, zodat dit voordeel mag brengen voor diegene wat het hoor. En bedroef niet die Heilige Geest van God, die wie julle met die oog op die dag van bevrijding verseël is nie. Laat vaar alle bitterheid en woede en gramskap en geskreeuw en gelaste, saam met elke vorm van kwaad. Wees goedgesind teenoor mekaar met innige meeleving, terwijl julle mekaar vergewe, soos God en Christus julle ook vergewe. As ons hierdie so lees, dan hoor ons sommer, hoe gaan dit oor die daarstel van verhoudings? Hoe gaan het oor die beskerming van verhoudings? Verhoudings in gesinne, verhoudings in huwelike, verhoudings tussen vrienden, die verhoudings van gezonde samenlevings wat daar gesteld moet worden om te onderhouden, zodat hier die koninkrijk van God wat Jesus voor ons nabij gebring het, dat ons het beskerm, dat die kostbare skat waarvan ons deel is. Zodat ons daarvoor sal veg, al kry ons seer. Maar weet jy wat hoor ons? Als ons hierdie goed lees, ons hoor een klomp wette, klomp morele reels en regulasies. Ons hoor dinge waarmee ons mekaar kan seermaak en mekaar kan veroordeel en mekaar pak sla kan gee. Ek sit nou die dag by die golfbaan, ons het laag golf gespeel en mense roep ons nader. En net daar wil mense vir my toe sê, wil hulle een van die wette aanhaal om mense pak sla mee te gee. En ek het toe maar gemaakt of ek dom is en jy weet, totale ander onderwerp aangehaal. Gelukkig kan ek sulke goedes doen om my demokratigheid maak het moontlik. Maar dit is nie hoekom die wette daar is nie. Die wette is nooit vir ons gegee om mekaar te veroordeel en mekaar seer te maak en een las op mekaar te sit. Jy sien, want wat eindelijk hier gestel word, is dat elkeen van ons moet begin besef, maar jy is deel, jy hoort, nie op jou eie dade nie, maar deur die genade van ons Here Jesus Christus. En wanneer jy begin besef waar hoort jy, en jy begin focus op die Here se teenwoordigheid in jou leven, dan begin jy die oude natuur uittrek, en begin die nieuwe natuur aantrek, en dan begin jy smag na die wil van God, sy koninkrijk, in elke facet van jou leven, en dan begin jy vooral maar, hoe kan ek die koninkrijk thuisbring? Dan gaan dit nie om een reële leven nie, maar dan begin het jou drijfkracht word, in hoe jy optree. Dit begin by jou, dit word nie die bril waarmee jy na ander mense kyk. Dan begin jy Jesus Christus ontdek, in jou elke doen en late. Dis wanneer ons om begin ervaar waar ons lewe die koninkrijk van God wat ons voor beklei en beskerm om het daar te stel. Een persoon het so mooi dit gesê en ek kon het vertaal het, maar dit is vir my net so mooi gewees hoe hy het sê. Ons leer Christus, we learn Christ by coming to know him through faith, ons weet het in ons geloof. We learn Christ by communing with him, om een ware verhouding met hom te leef. We learn Christ by living life as part of the body, om te weet waar pas jy in een geloofsgemeenskap in, en waar pas jy in die koninkrijk in. En dan sê hy, the essence of Christian life is not moral system constructed by a fine moral teacher. Is nie klom moedse moenies nie. Hy sê, maar hoor hier so. The life of Christ is om te vertrou met jou hele leven. Om hom te ken, om hom te volg, om hom lief te hê, om te weet jy word hierom niet gemaakt. Om hom die van hom vir hom te leer deur sy woord, om hom na te maak in alles wat jy doen, en om sy werke met mekaar te deel, oral waar jy gaan.
Daai om hom na te maak, weet onze genese staan daar, elkeen van ons is naar die beeld van God geskapen. Hij sê, in God het die mens geskapen na sy beeld, na die beeld van God het hy ons geskapen. Man en vrou het hulle geskapen. Wanneer ons besef, elkeen van ons hierso is geskapen na die beeld van God, en het ons net diskant die hemelse wese gemaakt, en het ons met eer en aansien gekroon, om te heers oor hierdie skepping, om sy koninkryk te onderhou, en tot stand te kom, oral waar ons kom, dan besef jy, jy speel iets van God vir hierdie wereld. Jy is een beeld van God in hierdie wereld. Ons maak sy liefde en sy genade sigbaar oral waar ons kom. Ons is die daarstel en die onderhou van verhoudings in hierdie wereld, dit wat Jesus van ons kom thuisbring het. En die Here verwacht het van ons, en weet ons is in staat daartoe, want hy sê in Efesiërs 5 vers 1 en 2, volg deze opdracht, volg dan die voorbeeld van God als geliefde kinders, en leef in liefde net soos Christus ons lief gehad het, om homself te wille van ons oorgegee het as 'n offergawe aan God, als een offerhande met een aangename geer. Een aangename geer met ons thuisbring oral waar ons in die wereld is. Dat dit wat ons vir die wereld bring, dat dit wat ons nalaat, die reek wat ons nalaat, een aangename geer is, want dit komt van binnen in ons uit. Die liefde en die genade van God. Ik weet om die nieuwe baadjie aan te trek, denk mensen dit moet een eenslapsmoment, en een moment moet dadelijk het gebeur. Ik denk allemaal van ons hier kan met elkaar getuig. Het is een proces. Het is een proces om die hele tijd hierdie nieuwe kleed aan te trekken en gefokus te wees op die Here en te smag naar die leiding van die Heilige Geest, dat ons sal smag om hierdie beginsels na te streef in hierdie wereld, zodat ons een aangename geur sal los oral waar ons gaan. Nou moet een mens vra in hierdie uitlating, if you don't fight for what you want, don't cry for what you lose. Het ons deel geword van die wereld wat net sit en huil oor alles wat ons nie het nie? Maar miskien het ons opgehou beklei vir dit wat ons wil hê. Miskien het ons nog nie eens besef is deel van hierdie wonderlike koninkryk van God nie. Ek weet dit seer en ek weet ons gaan seer kry om voluit te leef. Maar as ons voluit leef vir hierdie koninkryk, sal jy werklik die moeite werd ervaar, want dit wanneer jy smag, sal jy dan kry. Kom ons veg vir dit wat ons wil hê. Amen. Kom ons sluit die oor. Ons almagtige God, Heer, dankie dat ons weet, waarvan ons deel is. Heer, somtijds het ons net nodig om ons focus bietjie te skuif. Somtijds vergeet ons die nieuwe kleed wat ons aantrek. En hoe ons mekaar hanteer, los ons soms goorgeer achter in hierdie wereld. Here, help vir ons dat ons nie mekaar sal veroordeel nie en sal oordeel nie, maar dat ons sal focus wees op onszelf en ons innerlijke verhouding met God, dat ons die sal vertrouw en sal lief hê met ons hele wees en uit die woordheid ons so geloof so sal verdiep dat hy geer van binnen af in ons sal ontstaan. Seën ons hier so dat ons een seën vir die wereld kan wees. Ons bid sommer vir allemaal wat die moeilike tye gaan. Die begrafenis wat die by derde diens gaan plaasvind vandag, Tannie Mati en Oom Jaapie, Tannie Mati wat oorlede is, dat die hele versagie gesin sal dra. Ons bid vir die mense in die hospitale en geliefdes wat besig is om die trauma en rou te beweeg hier, dat die met elkeen van die mense sal wees, dat hulle bewus sal word van die liefde wat hulle omvou. Seën ons as gemeente met al ons beplanning en daar waar ons in die wereld werksaam is, Heer. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Net voordat ons die laaste lied gaan sing, wil ek net 'n paar aankondigings maak asseblief. Dinsdag aand is ons bazaar beplanningsvergadering. Ons het nog steeds nodig om fondse te genereer op 'n manier. Ons moet nie dink oor die bazaar. Ek dink nie die bazaar gaan moontlik wees soos wat, want ons daar's 'n beperking op die hoeveelheid mense. So as jy kan kom insaag gee, hoe kan ons dit miskien oor een klomp tydjie doen, of net kan kreatief dink, dinsdag aand is die bazaarvergadering. Ons is bezig met die parkie herbouwproject, daar was nou die eerste vergadering hierdie week. As jy enigszins by die bouw van die parkie project wil betrokken raak, en die koffiewinkel en die geskenkwinkelkie, asseblief kom gee vir ons raad ook daar, kom gee jou name vir my daar op.
Dan is ons, gaan ons met die projekte begin bij een paar organisaties om mensen te verzorgen. So as jou hart vir omgee is vir mense en sending en die goed is betrokke daar, kom gee ook die naam vir my daar op. En dan wil ek vra, as jy uitbeweeg, beweeg vir my by die kantdeure uit, want na die volgende dienst gaan jy inkom, daar is biekie biltong en droewors beskikbaar by die kombuis. So vir die van jy wat dalk 'n draai wil maak, en ek dink dis al wat ek moes onthou. Na Anita. Kom ons staan en sing ons hier die prachtige lied, dis Psalm 8 wat ek mee begin het, is nou net in een liedvorm, maar kom ons sing hier die prachtige lied saam, dan bly staan vir die, is die video, Lota as die video gaan speel. Goed, en dan is dit die, en dan bly staan vir die sien. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal die seën en die beskerm. Die Here sal tot die redding verskyn en die genadig wees. Die Here sal die gebede verhoor en aan die vrede gee. Die drie-enige God is by u van nou af tot in alle ewigheid. En niks kan ons ooit van die liefde van God skei nie. Amen.